Goeiemôre almal, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Dinsdagoggend en baie dankie dat ek met julle 'n woord kan deel vandag. Vandag wil ek 'n bietjie met julle deel dat mense dink dalk, ja, as jy God dien is dit maklik, of as jy 'n werk het is dit maklik. Maar kind van God, dit is nie altyd so maklik nie. As ons lees in Handelinge, veral hier aan die einde, hier by hoofstuk 27, dan lees ons dat hoe Paulus skipbreuk gelei het. Hoe daar was wat hy koud was, honger was, dors was, siek was. En dan ook waar 'n slang hom gepik het. En wat het toe met hom gebeur? Niks. Mense het gedink hy gaan doodgaan. Maar kyk, tot aan die einde het Paulus nog steeds die werk van God gedoen. Hy het sterk gestaan. Wanneer ons ook in die ander boeke lees wat Paulus geskryf het, soos Filippense, dan lees ons ook hoe hy uit die tronk uit geskryf het, en dat die bekende vers wat ons almal ken, vers 13 van hoofstuk 4 in Filippense, sê hy, ek is tot alles in staat deur Christus wat my krag gee. Nou kind van God, hier kan ons baie duidelik sien, dat dit is nie altyd maklik om 'n kind van God te wees nie, want jy gaan soveel aanslag kry, veral van die vyand. Kyk, hy haat dit as jy die werk van God doen. En nog meer, hy haat dit as jy jou besig hou met die God van die werke. Maar dis waar ons krag lê, my boetie en sissa. Ons krag lê in God, en hy is die een wat vir ons sal die deursettingsvermoë en die uithouvermoë gee om te doen wat ons moet doen. So al gaan jy vandag deur 'n moeilike tyd by jou werk, en selfs jy wat 'n evangelis is, en daar's daar wat jy voel jy wil opgee, moenie opgee nie, want onthou, jy is 'n oorwinnaar, en deur Jesus wat jou die krag gee, sal jy dit deurmaak. Niks kan jou keer nie, jy is sterker, want groter is God wat in jou is as dit wat in die wêreld is. Vind jou krag by God, vind jou sterkte by hom, en staan op die woord van God, want dit is jou fondasie. Dit is 'n fondasie wat nie geskud kan word nie. So, wat ek julle vandag wil mee bemoedig is, kom na God toe, herlaai jouself by hom, en besef net, hoekom doen jy die werk van God? En vir wie doen jy die werk van God? Jou beloning is baie meer werd as enigiets op aarde. Amen. Amen. Ek bid graag vir ons, Here. Ek bid in Jesus Christus naam. Daar is soveel aanslae wat ons beleef. Daar is net soveel dinge wat teen ons gerig is. Maar Vader, ons weet, U is groter, en saam met U kan ons berge versit. Liewe Here, as ons geloof is soos die van 'n mosterdsaad, sal ons vir hierdie berg wat voor ons is sê, skuif. Liewe Here, baie dankie. Dankie dat ons U in ons lewens het en dat ons die werk van U kan doen, maar nog meer, dat ons omring is met die God van die werke. In Jesus Christus naam is dit my gebed. Amen en amen.